empezó a picar. Ok, lo dejan. Yes. Yes. Papa, ek wil 'n bietjie. Wat jy reg getry, laat ek sien vinnig gaan hy. Papa, ek wil 'n bietjie. Terug. Wat kan ek 'n bietjie trol? Papa, ek wil 'n bietjie trol. Papa, ek wil 'n bietjie met die man kan trol. Papa, ek wil 'n bietjie trol. Yeah.